Goeiedag en welkom bij die Sabbatskoolles. Ek is vandaag jullie gasheer. Ek is Rian De Lange en ik ga die paneel aan jullie voorstellen. Ik is David Keen en ik is Craig. Soos ek gesê het, baie welkom. Ons gaan nou open met gebed en terwijl ons bid, is daar een vraag wat ik aan die paneel wil vragen. En die vraag is: wat betekent vergifnis voor jou? Kom ons sluit ons toe. Onze diebare God en Hemelse Vader, Heere, ons dank u voor die wonderlijke voorrecht wat ons heeft om ook vandaag hier in die naam te vergader, om uw woord te bestuderen. Heere, ons kan het niet doen uit ons eigen kracht of uit ons eigen wijsheid niet. Ons kan het slechts doen door die Heilige Geest, wat in en door ons werk, wat voor ons leidt in die waarheid. En ons kom dan ook nou, Vader, en ons vraag alsjeblieft dat die Heilige Geest met ons zal wees, dat die Geest ons zal leiden. En laat alles wat hier gebeur en gedoen word, sal wees tot eer en verheerliking van die groot en heilige naam, en vir die opbouwing, vir die uitbreng van die koninkryk hier op aarde. Ons dank je daarvoor, in Jesus naam. Amen. Amen. Wat vergifnis is, vergifnis is nie iets wat een mens kan verdienen. Vergifnis is onverdiend, sal ek sê. Voor mij, vergifnis is een schuld wat ik niet kan terugbetalen. En ik word afgelost van die schuld. En ik is zo vrij omdat ik niet meer die schuld hoef te betalen. Amen. Ik kan met al twee van jullie samenstemmen. Zoals David terecht gesê het, vergifnis is iets wat ons niet kan verdienen. En soos die leraar sê, dit is skuld wat jy nie kan betaal nie, wat basis vir jou afgeskryf word. Het sê dan, jy nou iemand fysisk iets skuld, of jy iemand iets aangedoen het, en jy kan nie dit wat jy gedoen het ongedaan maak nie. So, en vergifnis is vir ons baie belangrik in ons eie levens, in ons geestelike lewe, want daar sonder kan ons nie die koninkryk van die hemel sien nie. Ek is oortuig daarvan, ons moet leer, en as jy nie kan vergewe nie, dan moet ons die Heere bid en ons vraag om ons die kracht te gee om te kan vergewe. Ons sal dan ook sien waar ons met vandagse les begin. Ons trek al by les 7, die jaar spoed na sy einde toe. Die les gaan oor onze God wat vergewe. En miskien is die opskrif, skiet het bietjie te kort, want ek dink God is vergifnis. Dit is deel van sy karaktertrek, dit is deel van sy karaktereienskap. En wat vir my so mooi is, en ek dink julle saam met my stem, as ons na die geheetekst gaan kyk, dit is vir my 'n besondere tekst, maar ook weer 'n tekst wat baie mense lees, en dan stop hulle by 'n gedeelte. Maar kom ons gaan lees dit saam, en dan oordink ons hierdie tekstvers. Hy sê, kom uit Spreuke 28 vers 13 uit: hy wat sy oortredinge bedek, sal nie voorspoedig wees nie, maar hy wat het bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. En soos ek sê, dit is so'n mooi tekstvers as 'n mens dit lees, maar ek dink baie mense lees net tot by daai gedeelte waar hy sê, hy wat sy oortredinge bedek, sal nie voorspoedig wees nie. En dan los hulle dit daar. Of hulle lees verder tot, maar hy wat het bely, dan los hulle die gedeelte uit, dan sê hulle sal barmhartigheid vind. Die laat staan gedeelte word baie keer uitgelaat. Nou ja, ons gaan kyk na Sabbatmiddagse gedeelte, waaroor gaan ons les. Dit gaan oor Godse vergewensgesindheid, dit gaan oor ons, wat ons behoefte aan 'n verlosser moet besef, wat wys dat ons moet self ondersoek instel, en ernstig die Heilige Geest vra om ons te deurgrond en te deursoek en vir ons te wys wat is fout in ons lewe, wat bring skeiding tussen ons en God. God weet alles, maar hy wil weet of jy dit weet. Wat jy doen, laat dit nie in lyn is met hom nie. Ons sien hierso dat die hittefees verby was, die leiers het weer eens die volk by mekaar geroep. Dit was dieselfde leiers wat vir die volk gesê het, moet nie treur nie, dit is 'n tyd om vreugde en vol vreugde te wees. Maar nou roep hulle by mekaar, en nou sê hulle vir hulle, nou gaan ons
gaan ons self ondersoek doen, nou gaan ons vas en bid, nou gaan ons kyk wat is fout, en ons moet kyk wat moet ons aan die Here berei. En dan sê hulle vir ons ook hierso, dit is nie een formulier wat gevolg moet word van, jy moet eers feest vier en dan kan jy berou toon nie, of jy moet eers berou toon en dan kan jy feest vier nie, maar die, ek dink die een, dit gaan meer daaroor dat die ene gevolg is van die ander ene. Wat wel belangrijk is, ons kan tot goed voel wanneer sondes aan ons geopenbaar word, want jy weet, iemand het eendag vir my gesê, solank jy skuldig voel oor iets, dan weet jy die Heilige Gees werk nog met jou, hy het nie moet opgegee met jou nie, hy het nog nie onttrek, soos hulle sê nie. So dit is deur Godse genade, deur Godse barmhartigheid, laat hy aan jou kom wys, waar hy vir jou sê, Rian, jy is hoogmoedig, en dan baie van ons is nog so voorwaand om te sê, Here, waar is ek hoogmoedig, ek is dan so nederige mens, en dan besef jy jou nederigheid, jy is so nederig, dat jy eintlik dink jy is meer nederig as ander, jy is eintlik beter as ander, wat veroorsaak dat jy hoogmoedig is, en dan is dit met 'n skok, wat jy besef, jy het wel iets om wat jy aan God moet kom bly. Onder by sondag, sabbatmiddagse gedeelte, sal hulle, wil ek net vir ons daai lees, wat hulle sê, alhoewel ons van nature eers belydenis doen en dan feest vier, moet ons miskien Godse teenwoordigheid in ons lewens eerste vier, en dis wat ek probeer daar sê, wanneer God nog met jou werk, wanneer jou nog oortuig van sonde, dat jy kan weet, hy het nog behaan my, hy het nog nie opgegooi nie, ek het nog nie te ver gegaan nie. Hulle sê hierso, Romeine 4, 2 vers 4 sê aan ons, dat dit die goedertierenheid van God is, wat ons tot berou bring. Sy goedertierenheid behoort aan lofprysing en feestviering in ons uit te lok, terwyl dit ons ook daaraan herinner, dat ons deur God vergewe, gereinig en herskep word. Al hierdie goed wat hier genoem word, is goed wat ons nie van self uit ons kan doen nie. So David, wat dink jy? Ja, ons kom by Sondag, 10 November, om te vas en te bid. Hulle vraag ons met Nehemia 9 vers 1 tot 3, en dit begin ons nou, dus ons is nou hierdie week, ons nou by hoofstuk 9 van Nehemia, en ons gaan nou vir Sondagse gedeelte vers 1 tot vers 3 lees. En het lees soos volg. En op die 24ste dag van hierdie maand, ek verstaan het is iets soos 31 Oktober, of 29 Oktober, of so ietsie, op ons kalender, en op die 24ste dag van hierdie maand, het die kinders van Israel vergader en gevas, in rouklere en met grond op hulle hoof, en die afstammelinge van Israel, skies het hulle afgesonder van al die uitlanders, en hulle het gaan staan en belydenis gedoen van hulle sondes, en die ongeregtighede van hulle vaders. En hulle het van hulle plek opgestaan, en gedurende die vierde deel van die dag, dis nou 'n kwart van die dag, gelees uit die wetboek van die Here, hulle God, en gedurende 'n vierde deel belydenis gedoen, en die Here hulle God aanbid. Nou is nog interessant hierso dat het sê, in vers 2, die afstammelinge van Israel, het hulle afgesonder van al die uitlanders. En het wil op die oog af, vandag, vooral vandag, hoe die mense vandag na die situasies kyk, oe, hulle is racisties. Hulle sluit nou hierdie uitlanders uit, want hulle is mos nou nie Israelite nie. Yes. Maar daar was 'n spesifieke rede gewees. Hierdie byeenkomst, hierdie vas en gebed was as vergifnis vir hulle as volk en hulle vaders se sondes. En hulle het geweet dat hierdie uitlanders nie deel het aan daai sondes nie. En hulle het as 'n volk, as een liggaam, as volk, na God toe gekom en gesê, God, ons as volk is skuldig. Ons vaders het hierdie sondes aan u gepleeg en hulle het beskou as 'n gemeenskaplike sonde en hulle het 'n gemeenskaplike gebed en belydenis het hulle gedoen. Nou, wat vir my so mooi is, van hierdie terugkeer van die Israeliete, is hulle houding. Hulle kon gesê het, wie jy, hierdie voorouers van ons, as hulle maar net geluister het, en ons maak baie keer die grap, hierdie jaar was Eva se skuld gewees. Nee, maar dit was Adam se skuld gewees. En, maar hulle glad nie die siening gehad nie. Alhoewel dit mense was,
wat een vorige geslag was, het hulle nog steeds dit beskou as hulle eie sondes. Hulle kon kwaad gewees en gerebelleer en gesê, oor die vorige geslagte, hulle gebrek aan vroomheid, en hulle kon haat en gruwe gekoester het, maar hulle het nederig na God gekom en hulle sondes bely. Selfs hulle eie sondes, hulle vaderse sondes, asof dit hulle eie sondes is. En dit is vir my so, so baie mooi. Die lesie sê dat hierdie geval was die derde keer waar die Torah gelees is. En om die Torah te lees, om die Bybel te lees, vorm deel van belydenis. Mm-hmm. En die mens sê dit nie altyd so nie. As ek belydenis oor die algemeen aan dink, dan dink ek, ek gaan op my knie en ek vra die Here, Here, ek het van daai koekies gesteel en ek is so jammer, ek het geweet ek moes dit nie vat nie. Ek het geweet, daar is my gesê, moet nie die koekies vat nie, maar ek het nog gegaan en ek het die koekie gevat en ek het die koekie geëet en ek is jammer. Vergeef my asseblief in Jesus se naam. En dis ons gewoon ook daarna kyk. Maar hier in hierdie lesie lees ons dat om die Bybel te lees deel is van belydenis. En is waar. Want wanneer ons die Bybel lees, dan kan ons sien Godse goedheid. En ons kan, hoef nie net ons sondes te bely nie, ons kan ook Godse vergifnis aanvaar. Deur Godse goedheid te sien in die Bybel. Wat my so wonderlik is van die woord van God, van die Torah, van die Bybel is, die vermoë wat die Bybel het om 'n mens se hart te verander. Hoeveel mense deur die eeue is al van dag na nag verander? Of sal ek eerder sê van nag na dag verander? Nee? Waar hulle heeltemal anderster mense is, as gevolg van die invloed van die Bybel. Daarom stem ek saam met die lesie waar het sê dat hier die Bybel te lees nader God tot ons en die Heilige Gees kan dan met ons praat en ons leer die waarheid van sy woord, vorm ons denken en begrippe, moedig ons en hef ons op. Dit is my so prachtig, die mag en die kracht van die woord van God, nee? En as ons het deel maak van ons belydenis ook en ek wil het graag toepas, die nie net vergifnis te vra nie, maar ook die woord van God te lees. My baie, baie mooi gewees. Hulle vraag hier so, ons met Daniel 9 vers 4 tot 19 lees, ons gaan dit nie nou lees nie, maar hulle vraag op watter maniere is sy gebed op ons van toepassing vandag, wat behoort die werklikheid van hierdie toepassings aan elkeen van ons en as 'n kerk te sê. Wat hy basis hier gedoen het, is dieselfde as wat Nehemia gedoen het in die begin toe hy gebid het en dieselfde wat die volk nou doen. Hy het vergifnis gevra vir die sondes van sy vaders. En as ons ook dit so kan beskou, dat die sondes van ons vaders, die sondes van ons kerk, die sondes van ons gemeente, lede, gemeente, is ook my sonde. Ons is 'n liggaam saam. En ons self voor die Here te verneder en sê, Here, ek is jammer. Vergewe asseblief. Help ons om te heel. My prachtige lesie hier by Sondag. Dankie. Ons gaan kyk na maandagse gedeelte. Ons kreeg. Ja, ek meen ons les titel is Onse God wat vergewe, en jy sien dit recht deur die les, en jy sien dit hier in maandag in met die aanhef van die gebed. En het sê daar heel begin in die les, en het staan so mooi uit, die volkse antwoord op die les van die Bybel was 'n lang gebed wat die goedheid van God in teenstelling met die geskiedenis van Israel sy ontrouheid herroep het. Hmm. Dit kom voor of die antwoord meer 'n preek as 'n gebed was, want omtrent elke vers stem ooreen met iets anders ergens in die Bybel. En as ons net Nehemia 9 vers 5 tot 9, is daar iemand wat het graag vir ons wil lees, asseblief. Nehemia 9 vers 5 tot 9, julle wat so mooi Afrikaans kan praat, lees. Ek sal lees hier so. Maar hier is ons nou baie snaakse naam, as jy vergewe man, he. Van vers 5 tot vers 9. Voor jy begin, laat ons net die vraag verstaan. Okay. Wat is die hoofonderwerpe waarop daar in die beginverse van die gebed gefokus word? En hoekom word daar op hierdie onderwerpe gefokus? Okay. Wat is die hoofonderwerpe waar daar in die begin vers het? Yes. So gaan van 5 tot 9, he? Ja. Excuse. En die Leviete, Jesua, Kadmiel,
Bani, Hasabnea, Serapia, Hodia en al die snaakse name, het gesê, staan op, loof die Heere julle God van eeuwigheid tot in eeuwigheid en laat hulle u heerlijke naam loof wat bo alle lof en prijs verhewe is. U is alleen die Heere. U het die hemel, die hoogste hemel en al sy leerskare gemaakt, die aarde en alles wat daarop is, die see en alles wat daarin is, en u houdt het alles in die lewe, en die leer van die hemel buig hulle voor u neer. U is die Heere, die God wat Abraham uitverkies het, en hom uit Ur van die Galadeers uitgeleid het, en sy naam tot Abraham gemaakt het. En u het sy hart getrouw bevind voor die aangezicht, en u het met hom die verbond gesluit om die land te gee van die Kanaaniete, Hittite, Amorite, Ferisite, en Jebusite en Gergasite, om dit aan sy nageslag te gee, en u het u woorde vervul, want u is regverdig. En u het die ellende van ons vaders in Egypte aangezien, en hulle geroep by die Skelfsee gehoor. Amen. So, wat ons daaruit sien, waarop hierdie gebed fokus, is dat God het alles gemaak. Hy het alles geskep. Hy is God alleen. Okay? En die hemel aanbid vir hom. Okay? En selfs, hy gee een belofte aan Abraham, dat hy van die hele Kanaan, al die name wat jy nou gelees het, Kanaan, okay, sal vir hom gee, en hy het het vir hom gegee. So, ons sien, dat hulle vir die Heere prijs, en hulle weet wie die Heere is, en dat hy ons vergewe, al het hulle nonsens gedoen, vergewe hy een mens. Jy weet, in Hebreeuwse kultuur, is die naam amper soos een identiteit. Mm. En ek sê ook altyd, die naam van die Heere is sy karakter. Mm. Weet, ons kan nie net sê, ek glo in die naam van die Heere, maar dit is sy karakter, en ek moet doen wat hy vir my sê. So, ons sien dit baie duidelik in die Hebreeuwse kultuur, dat die naam was baie belangrik, en dit sê ook, die gebed begin deur God te aanbid as die skepper en as die een wat alles in stand hou. Okay? Ons sien dit in Kolossense. En hierdie in stand hou beteken dat hy alles aan die lewe hou. So hy is die een wat ons moet aanbid. En hy vergewe ons vir al die dinge wat ons gedoen het. En jy weet, dis so mooi vir my. Het sê ook, hy is die een wat Abraham gekies het. En hy was nie speciaal of iets nie. Hy was 'n doodgewone mens. Okay? En hy het geleer om getrou te wees. Maar hy het het nie oor nag geleer nie. Weet, ons dink allemaal, ons aartsvader Abraham, ek kan nie langs die ou staan nie. Hy is amper soos 'n hero. En hy is 'n hero. Maar ons is ook daar. En ons het ook dieselfde geleentheid. En ons kan ook leer om getrou te wees aan die Heere, soos het sê dat sy hart was getrou, en is een dag vir dag ding om te leer, ek moet die Heere hierse vertrou en daar, en ek het om nie daar vertrou nie, en hoe moet ek my spraak verander, want as ek net aanhou dink en aanhou sê, dan gaan ek nooit verander nie, verander my spraak en later gaan my denkwijse volg. So, dit is... Fake it till you make it, soos in Engels sê. Yes, yes, amper. Yeah. Jy moet aanhou om die rechte ding te doen, totdat jou brein later saamvolg. Ja, met sommige dinge is het mas. So, ja. En, die vraag, wat hulle onder het, is, hoekom vorm die leerstelling oor God, ons skepper, die middelpunt van ons geloof, per slot van rekening, watter ander leerstelling is so belangrik soos hierdie, en waar ons deur God beveel word, om aan sewende van ons lewe elke week deur te bring, om hom as skepper te onthou. Jy weet, vir my, gee dit my perspektief, om te weet, wie ek regtig is,
en wie is die Here om te onthou dat hy is my skepper en ek is net 'n skepsel. Ek dink ek is die klein mannetjie en ek kan dit en dat doen, maar eintlik is ek 'n stofkolletjie wat oor 70 jaar of wat ook al, dan is dit klaar. So om perspektief te kry in die lewe, en om te weet wat is, waarvoor is ek verantwoordelik en hoe die Here vergewe my en wat moet ek daaromtrent doen en om reg te leef. Ek weet nie of julle manne iets wou bygevoeg het nie. Dit is vir my daai wat hulle noem beveel word om 1/7 van ons lewe elke week deur te bring om hom as ons skepper te onthou. Dit herinner my dat ek is afhanklik van God. Yep. Want ek weet, hy is nie net my skepper nie, hy is my herskepper. Yes. Hy het my geskape, wow. Hy het my geskape en het my herskep. Ek was dood, geestelik, yes. En hy het my lewendig gemaak. So hy is nie net my skepper, hy is my herskepper ook, en hy hou my in stand, en ek is afhankelijk van hom, nie net van my kos, my, al die goeders nie, maar ook van my geestelike gezondheid, en my geestelike welstand, en my geestelike lewe. Dit is vir my herinnering, en ek weet hoe die wereld sonder dit kan klaarkom nie. Kan ek dink, het vat ons weer ook na die reg, na die einde van die Bybel toe, na die drie engele boodskap toe. Waarmee begin die drie engele boodskap? Die erkenning aan God te gee as die skepper van die hemel en die aarde en die waterfonteine en alles wat hy gemaak het. Wat ons weet, ons het daai hoop, laat al gaan hy hierdie aarde vernietig. Gaan hy hom weer herskep, soos wat hy hom oorspronklik aan ons voorvaders Adam gegee het. Hy gaan hom weer so herskep en ons het daai wonderlike vooruitsig. Maar dit roep ons terug na, ons moet gaan kyk wat is fout in ons lewe. Ons moet gaan kyk wat is my aandeel dat Jesus Christus aan my kruis gehang het. En ons moet daai sondes bely en laat staan. En daar is morele wat daar mee gepaard gaan. Ek het nodig om moreels op te tree in 'n heelal wat altyd moreels is, wat altyd die na die 10 gebooie kyk. Jy weet, en ek kan nie net moreels wees nie, ek moet ook moreels wees teenoor ander mense in reg optree in my verhoudings en in alles, en dit is nie altyd moeilik nie, partykeer wil ons wip oor 'n ding of ja, jy weet, ek gaan jou nou sê, hoe is dit, en ons het nodig om te dink en te herdink hoe ons dinge gaan benader, laat ons het begin elke keer reg benader. Amen, amen. Dit bring ons seker by Dinsdag, nie? Dinsdag. Ok, lesse uit die verlede. Hulle vraag ons om nie so lees in Nehemia 9 vers 9 tot 22, maar ek wil myself nou verstout om bietjie terug te gaan, van vers 5 al weer te lees. En van 5 tot 6 gaan ons sien, want, excuse man, hierdie volk wat nou kom vas en bid, hierdie gebed wat hulle doen, is asof die gebed soos 'n kar en ratte beweeg. Hy het die eerste rat, en dan het hy die tweede rat, en dan het hy die derde rat, en dan gaan hy weer terug naar die vorige rat toe. Hy het verskillende vlakke wat hy verander. Vers 5 tot 6 is lofprysing tot God, is so mooi, kom ons lees het net weer. En die leviete, is nou al die snaakse name, nie, het gesê, staan op, loof die Here julle God, van ewigheid tot in ewigheid, en laat hulle u heerlike naam loof, bo alle lof en prys verhewe is. U is alleen die Here, U het die hemel, die hoogste hemel en al sy leerskare gemaak, die aarde en alles wat daarop is, die see en alles wat daarin is, en U hou dit alles in die lewe en die leer van die hemel buig hulle voor U neer. Nou, eerste begin hulle met hierdie gebed om die Here te verhoog. Reg? Jesus doen dit ook toe hy die disippels geleer het, met onse Vader in die hemel, laat U naam geheilig word. Laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, God word eers verheerlik, en hoe gereeld doen ons, ek weet ek, vir een of ander rede, as ek begin bid, dan begin ek te bid, Here, dankie vir die beskerming, asseblief beskerm ons vanavond, ons moet leer, ek, David Keen, moet leer, om die Here te loof en te prys, want dit berei my hart voor, om te besef ook wie het is, vir wie ek bid, het herinner my ook, wie het is, wie ek aanbid, met wie ek praat. Dan vers 7 tot 8 praat God oor Abram, die verbond wat hy toe nou met Abram gerig het. 7 en 8, U is die Here,
die God wat Abraham uitverkies het en hom uit van die Galadeers uitgeleid en zijn naam tot Abraham gemaakt het. En hy het sy hart getrouw bevind voor die aangezag en hy het met hom die verbond gesluit om die land te geven van die Kanaaniete, Hetiete, Amoriete, Ferisiete, Jebusiete, Gergasiete, om dit aan zijn nageslag te geven. En hy het hy woorde vervul, want hy is rechtvaardig. So hier is daar nou verandering van raad. Eerst het loofprysing tot die Here, en nou weer een bykie van die geschiedenis. En half een bykie van die geschiedenis herhaal van God, wat hierdie man Abraham specifiek gekies het, van een specifieke naam gegeet, van ons verbond in hom gesluit het, de andere woorden beloftes aan hom gemaakt het. En dan van 9 tot 15 gaan ons lees oor die verlossing uit Egypte. Kom ons lees om. En hy het die elende van ons vaders in Egypte aangezien en hulle geroep bij die Skelfsee gehoor. En hy het tekens en wonders gedoen aan Farao en al sy dienaars en aan die hele volk van sy land, want hy het geweet dat hulle vermetel teen hulle gehandel het, en hy het vir hy een naam gemaakt soos het vandag is, stop by 15, he, en die see het hy voor hulle gekloof is, sodat hulle op droog grond dwars deur die see getrek het, maar hulle vervolgers het hy in die kolke gewerp, soos een klip in sterk waters, en hy het hulle gelei met een wolkolom bedags en met een vuurkolom s'nachts, om die pad vir hulle te verlig waar hulle langs moest trek. En op die berg Sinaï het hy neergedaal en met hulle gesprek uit die hemel, en hy het aan hulle regte verordeninge, betrouwbare wette, goeie insettinge en gebooie gegee. Weet jy, baie s'nachts, baie mense sê vandag, die gebooie is so'n slechte ding. Dis jammer, mense so ding, vers 14, en die heilige Sabbat het u aan hulle bekend gemaakt, en die gebooie en insettinge, en die wet dier die dienst van die knecht Moses, hulle beveel, en die het hulle brood gegee om uit die hemel vir hulle honger, en water vir hulle uit die rots laat uitkom, joh, vir hulle dorst. Denk jy daar om te sien hoe daar water uit die rots uitkom? Mense het een spreekwoord wat sê, jy kan nie water uit die klip uit, ja, die Here kan water uit die klip uit uitkom, nee. En aan hulle gesê, om die land in besit gaan neem, waaromtrent u u hand opgehef het, om hulle dit te gee. So hier sien ons nou waar daar weer ingaan in die geschiedenis, waar God hulle so deurgetrek het, deur al hierdie moeilike tye, waar die Here vir hulle gesorg het, selfs bedags en s'nachts hierdie wolk oor hulle gehad het, en dan kom ons dan nou by vers 16 tot 18, wat baie hartseer is, waar hulle sê hier so vers 16, vers 18, maar hulle, namelijk ons vaders, het vermetel gehandel en hulle nek verhard en nie na die gebooie geluister nie. Ja, hulle het geweier om te luister en nie gedink aan die wonders wat die by hulle gedoen het nie, maar hulle het hulle nek verhard en in wederstrewigheid een hoof aangestel om terug te gaan na hulle slavernij. Maar u is een God van vergeving, genadig en barmhartig, langmoedig en groot van goedertierenheid, en u het hulle nie verlaat nie. Tot by 18 gesien, he. Selfs toe hulle een gegote kalf vir hulle gemaakt en gesê het, dit is jou gode wat jou uit Egypte laat optrek het en hulle groot afskuwelike dinge gedoen het. So, hierso herken hulle hierdie groot sondes van die volk. Despite van die feit dat God so goed was vir hulle, het hulle nie hierdie ding onthou nie en hulle het verkeerd gehandel teenoor God. En het is baie belangrijk dat wanneer ons na God toe kom, om ons menselike mislukkings, ons sondes, ons swakhede te herken. Hulle sê mos, die eerste stap na gezond word, is om te herken, ek het een probleem. Ek gaan nie dokter toe gaan, as ek nie herken, ek is siek, ek het een probleem. En ons mans is mos maar baie so, ons wil die dokter toe gaan, nie, maar ek my keer niks nie. Ek is alright, los my. Maar wanneer ons kan herken, daar so is fout, dan kan ons begin na die geneesheer toe gaan. So het belangrijk om te herken, ons swakhede, ons sondes. Anders hoe gaan ons naar die heiland toe gaan, hoe gaan ons geneesing kry. Amen? Ja. En dan vers 20 tot 22, praat ons weer van die goedheid van die Here, ten spuite van die volk. Kijk hier zo, vers 20 tot 22. En u, goeie geest, het u gegee om hulle te onderrig. En u manna het u nie van hulle mond teruggehou nie, en aan hulle water gegee vir die dors. En 40 jaar lang het u hulle onderhou in die woestijn, hulle nie gebrek gehad nie, hulle kleer het nie versluit nie, hulle voet het nie geswel nie, en hy het aan hulle koninkryke en volke gegee, en die volgens bepaalde grense verdeel, en hulle het die land van die Sion, ja, die land van die koning van Hesbon, en die land van Og, die koning van Basan, in besit geneem, ten spuite van hulle self.
Here, was U nog steeds goed voor ons geweest? Ons het, U was so goed voor ons, ons het vaders het teen U gedraai, en U het in spite daarvan, het U hulle nie weggegooi nie. U het nog steeds vir 40 jaar, was U wolk daar geweest, was U manna, was U water daar geweest. En, wauw, dit is een wonderlijke God. Dit is wat ek voel, wat de mense hart verander. Is hierdie goedheid van die Here, in spite van myself. Ek is blij om so een God te aanbid. Om ons sondes te bely, red ons nie. Ek word nie gered, omdat ek my sondes bely nie. Dit moet ons net baie mooi verstaan. Ons word gered, deur dit wat Christus vir my gedoen het. En dit is al wat my red. Die feit dat ek my sondes bely, is net een teken dat ek aanvaar die offer wat Jesus vir my gegee. Maar my sondes bely, dit red my nie. Ons lesie is baie duidelik. Dan wil ek hier Ellen G. White Selected Messages boek 3, bladsy 191, wat vry vertaal is hierso, net vir ons lees. Wanneer ons deur berou en geloof Christus as ons verlosser aanvaar, vergewe die Here ons sondes en ontvang ons kwytskelding van die oortreding van die wet. Die sondaar staan dan voor God as 'n regverdige. Hy word deur die hemel aanvaar en het dan met die Vader en die Seun deur die Heilige Gees gemeenskap. Wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg. Die lesie sê dit is goed om terug te kyk na hoe God ons gered het. Want het help ons met waar ons vandag is. Ek wil 'n klein getuienisie lewer. Ek het ondergrond gewerk en ek wou Sabara afgehaat het. En ek het Sabara afgekry, maar dat 'n groot konflik ondergrond op die myn gebeur omtrent dit en baie van die mense het my gehaat. Die storie het rondgeloop, ek is baie sleg en baie lui, want ek wil nie werk, want ek wou Sabara af hê. En ek het Sabara afgehaat. En daar was so 'n groot konflik op 'n stadium, sit ons ondergrond by die stasie. Die stasie is die plek waar 'n mens nou wag, sal ek nou ordentlik Afrikaans sê, vir die huisbakke, om jou ondergrond te kom haal. Ons het genoem cage. En daar het 'n paar skofbase oorkant gesit. Ek het hier in die middel van die stasie gesit, by die spore. Hulle daar teen die kantmuur gesit. En vir al die een skofbase het my bly aanval. Ja, jy is sleg, ja, jy wil nie werk, jy het gesin wat voor te sorg, die Here sê, jy moet vir jou gesin sorg, maar hy praat heel het van ek al op, want hy is bezig om die werkers rondom, en hy was baie, sê kom 350, plus minus, ek kan verkeerd wees, dit is nou lang terug wat dit gebeur het. Het sê hulle die heel tijd so op, maar ek bly met hom in Afrikaans praat, en van die ouwens skree, en hulle sê, ons gaan jou vanavond in daar die skag afgooi. En ek kyk so na die skoopas, en ek sê, ek weet of het hoorbaar was nie, maar ek sê toe vir hom, dit sal vir my eer wees, om vir my Here so te kan sterf. En op daai oomblik het hy wit in sy gesig geword, en sy mond het oopgehang, en sy oog was groot, ek weet nie wat gebeur het. En net daarna, het daar twee werkers na my toe gekom. Een het hierdie kant kom sit, een het hierdie kant kom sit. En een het vir my gesê, ons het na jou toe gekom, want ons het gesien, jy sit alleen, om by jou te wees. En van nadat hy dit gesê het, het ek hulle nie weer opgelet langs my nie. En na die tyd het ek gedink, het die Here sy engele gestuur vir my? Want onthou, daai tyd het ek nog gerook. Ek het nog gepruimtwak. Ek was alles behalwe 100% op die Here se pad. Ek het nog baie foute gehad. Ek was nog besig om te groei in God. Dat hy toe vir my engele gestuur het om my te kan beskerm. Dat hy iets gewys het in daai skoolbaas, want ek weet nie waar het is nie, waar die Here met my was. As die Here toe met my was, hoekom gaan hy nie nou met my wees? Ek het nog steeds foute. Ek het daai dinge, van daai dinge, het ek mee opgehou. Maar as die Here toe met my was, hoekom gaan hy nie nou met my wees? Die Here sê ons, hy gaan my na ding toe bring, maar nie deurvat. Amen. Amen. Yep. Ja, en dis baie belangrik, dat ons hierdie, by die Israeliete kan leer, om terug te kyk op ons lewens, om te sien hoe die Here ons in die verlede gelei, want ons gaan dit nodig hê, vir die tyd wat voorlê. Amen. Ons kom by woensdagse gedeelte, en dit handel oor die wet en die profete, en hulle sê vir ons weer, hier ons moet lees Nehemia 9 vanaf vers 23 tot 31, en dan die vraag wat hulle vra is, hoe word die Israeliete se optrede met God se grote goedheid vergelyk? En dan verwys ons spesifiek na Nehemia 9 vers 25 en 26, nou kom ons gaan lees die twee versies. En hulle het versterkte stede en 'n vet land ingeneem, en huise in besit geneem, vol allerhande goeie dinge,
uitgekapte pitte, wingerde en olijfbome en vruchtebome, en menigte en hulle het geëet en versadig en vet geword, en weelderige lewe dier u grote goedheid, maar hulle het wederstrewig en opstandig geword teen u en u wet, achter hulle gewerk en u profete wat hulle gewaarskei het om hulle na u terug te bring, het hulle gedood en groot afskuwelike dinge gedoen. Jy weet, ek wil begin deur te sê, en ons sal in die les sien, dat hulle wys uit na die gedeelte van die vet. Daar is 'n Afrikaanse spreekwoord wat lei, ledigheid is die duiwelse oorkussing. As ons nou gaan sien God se groot genade wat hy in hulle betoon het, hy het hierdie land aan hulle gegee, as jy nou vandag 'n plaas wil koop, ergens, of jy wil 'n plaas begin, en jy kry nou net 'n barre stuk grond, ons praat nou soos die boere wat toe hulle nou in hierdie land ingekom het, daar is niks, daar is net weivelde, daar is miskien 'n fontein en daar is 'n stroom, jy moet begin damme bou, dat jy kan water opgaar vir as dit droog is, jy moet daai fontein reg maak, so dat hy, jy water uit om hy kan kry wat skoon is, wat jy na die huis toe kan vat, daar is sekere werk wat jy moet doen, jy moet wingerde begin aanplant, jy moet 'n vrugteboord plant, jy moet 'n groentetuin voorberei. Hierdie mense het ingestap in 'n land in, wat daai werk alles vir hulle gedoen is. Alles was net reg. Deur God se genade. Hulle kon net, man, dis soos jy wen hierdie prys, en hulle sê vir jou, my ma, daar is jou huisie by die see, hy is ten volle gemeubileerd, die kas is vol kos, die yskas is vol, alles is reg, jy kan net intrek en bly. Expenses paid. Dis wat hulle gekry het. En hulle het begin weelderig lewe en dit net te lekker gegaan. En hulle die seëninge van God geniet. Maar hulle wil aan die een kant nie na God geluister het nie. Ek meen, mens kry dit baie onder die kinders vandag. Hulle wil in pa se ma se huis bly. Hulle eet, hulle is bereid om ma en pa se kos te eet en die elektrisiteit te gebruik. Maar as pa en ma sê, was bietjie die skorrelgoed dan... jy weet, en ek sê nou nie, my kinders doen dit nie, maar... ons weet, het gebeur wel. Nee. Dit gebeur. Dus sal nou nie sê ons huis nie, ja, maar... dit gebeur wel. Of dit het gebeur, En hierdie is nou typies wat daar gebeur het. Hulle het hierdie wonderlike God, wat vir hulle al hierdie wonderlike gaves gee. Maar sy insettinge, hierdie gaves wat hy eindelijk vir hulle gegee het op voorwaarde aan hulle gehoorsaamheid aan hom. Eindelijk... wil hulle nie doen. Ja, nie voorwaarde, dit is eintlik, soos logies vanselfsprekend. Ja. Ek bedoel, dit is ordentlik. Dit is... Ja. Ten minste, ek gee vir julle, ek gaan vir julle voorsien, volg net my gebooie. Want binne in hierdie gebooie, daar is miskien ouens wat op 'n stuk grond gekom het, wat baie meer vrugbaarder is as sy buurman sin. So hierdie ou kon vooruit boer, hierdie ou het maar gesukkel. En volgens die Joodse stelsel wat vir hulle gegee was, die Israelietse stelsel daai tyd, is daai wat ryk was veronderstel om die wat minder bevoorreg was te help en hulle uit te help. En ons sien dat hierdie dinge eintlik nie gebeur het nie. Hulle sê, en dan die vraag wat ek hier vir myself gesê het, is wanneer word 'n mens vet? Want ons sien hier so, hulle sê, hulle het grond, stede, wingerde, landbougrond wat gereed was om te gebruik ontvang, maar hulle het dit alles as vanselfsprekend aanvaar. En aan die einde van vers 25 word ons vertel, hulle het geëet en versadig en vet geword. En om vet te word is 'n uitdrukking wat net 'n paar keer in die Bybel gevind word. En dit is in Deuteronomium 32 vers 15 en ook in Jeremia 5 vers 28. En elke keer het dit 'n negatiewe konnotasie. Nou mense, ek het in 'n huis groot geword waar jy moes eet, nee, daar is vir jou bord kos ingeskep, en jy moet eet, want jy moet groot en jy moet sterk word, en ek het geëet, en ek het twee keer, ek het sommer seconds gekry om te eet, want ek moes groot en sterk word, en ek was in matriek, toe weeg ek 85 kilogram, maar daar was nie 'n greintjie vet aan my nie, maar ek het geëet soos 'n bees, ek is nou 51, ek eet nie meer so baie soos wat ek daai tyd geëet het nie, maar die vetjie sit. Maar die groot verskil is, ek is nie meer so actief soos wat ek daai tyd was nie. So, hierso sê vet vir my eintlik dat dit
gemaksigtig was. Die mense het nie meer gewerk nie, hulle het nie meer gedoen wat hulle doen nie. As ons eindelijk gaan kyk na die Israeliete toe hulle deur die woestijn gegaan het, die Here het vir hulle genoeg voedsel gegee. Hulle het vir 40 jaar deur die woestijn geswerf, sonder dat hulle vermoeid geraak het, sonder dat hulle klere verslete geraak het. Dit het eindelijk goed, hulle sê daar was geen swakkelinge onder die Israeliete nie, hulle was sterk. Ek meen hulle is gevat as slawe. En maar hulle was as 'n sterk volk het hulle in hierdie land ingekom. En ewe skielik as gevolg van die gemaksig wat hulle het en het hulle as volk geval en begin vet word en begin laks raak en hulle die gewer van hulle gawes het hulle vergeet. En wat 'n ander ding wat vir my natuurlik mooi is, die leiers van die volk, hulle het besef dat hoe belangrik die wet en die profete vir die volk as vir die volk was, en daarom het die leiers vir hulle gesê, kom ons kom terug by mekaar. Nou David, jy nou nog sê, 'n kwart van die dag, nou ons weet, die dag is 24 uur lang, en as ons dit dan nou letterlik so opbreek, dan beteken dit vir 6 uur lang het hulle Bybel gelees. Die meeste mense vind dit te veel moeite om vandag vir 'n uur kerk toe te kom. Daai mense het vir 6 ure gesit net om te luister na die wet en die profete, en dan hulle verdere 6 ure gebruik om belydenis te doen van son, om self ondersoek in te sit. En hoeveel van ons gaan vandag op ons knie en ons vra, ons lees 'n stukkie uit die Bybel uit en sê vinnig ons gebed op en ons is gesê het amen, ons is op en ons is weer voor die TV of ons is die kant toe of daai kant toe. Ons spandeer nie werklik tyd met God om te sê, Here, ek het nou die woord gelees, ek het nou gebid, ek wag nou dat U met my praat. Net om stil te wees voor die Here. En ek dink dis 'n baie belangrike gedeelte wat ons ook nie moet vergeet nie. En veral, jy weet, hulle praat van die leiers van die volk, maar ek wil praat met ons as mans. Want ons is die leiers van gewoonlik in die kerk, word ons gekies as die leiers, maar van jou eie huis is jy die leier. En as jy nie daai voorbeeld kan stel nie, as jy nie jou gesin daai voorbeeld stel nie, ek weet, party gesinne is dit moeilik, allemaal, baie man is getrou, en die vrou het nie die geloof aangeneem, die mense wat van buite af inkom, die een aanvaar die waarheid, die ander ene nie, maar ons het nog steeds daai werk om te doen, ons moet daai Bybel lees, ons moet studeer, ons moet tyd saam met God spandeer, en ons gesin moet daai verandering in ons kan sien, en sê, maar ek wil ook hê wat my pa het. So, die leiers is baie belangrik, laat ons die mense lei soos wat God van ons vra om te doen. En dit kan ons net doen, nie deur ons eie opinies en ons eie waarhede nie, of wyshede nie, maar deur die woord van God, deur sy wet en sy profete. Dis hoekom het vir ons gegee is. Amen. Foster? Donderdag? Yes. Ok, donderdag sê lof en smeekbede, en die vraag daar is, lees Nehemia 9 vers 32 tot 38, waarop word daar in hierdie belydenisgebed gefokus, met ander woorde, tot watter gevolgtrekking het hulle wat bid gekom. En ek wil nou net uit Prophets and Kings bladsy 666 lees, dis in Engels, ek het dit nie laat vertaal nie, want ek sal het lelik vertaal. So, it says here, then the whole congregation entered into a covenant to keep all the commandments of God. They had suffered punishment for their sins. Now they acknowledged the justice of God's dealings with them, and he pledged themselves to obey his law, and that this might be a sure covenant, and he preserved in and might be preserved in permanent form as a memorial of the obligation they had taken upon themselves. And dit is wat ek op wil focus, die memorial of obligation. Hulle het 'n document laat skryf, dat hulle, soos het sê in vers 38, die laaste vers, maar op grond van dit alles, sluit ons 'n vaste verbond en beskryf dit. Hulle beskryf hierdie memorial of obligation. So, as ons dink aan lof en smeekbede, dis nie net smeek van, well, Here, ek het A, B, C en D nodig, maar Here, ek
ek sê vir jou nou dat ek hierdie wil verander en ek wil die verander. Help my om hierdie te verander in hierdie week. En so, as ons een lys maak en ons kan nie net elke week die preek luister nie. Die, of wat ek al in die kerk. Ons moet sê, ek het nodig om dit te verander en ek het skryf het neer en ek begin een plan maak, plan uitskryf hoe ek hierdie ding in my leven gaan verander. So Amen. Dit is belangrik. Een ander ding wat vir my uitgestaan het op donderdag, is het sê in die vierde paragraaf, die gemeenskap van Ezra en Nehemia beskryf hulle ondervinding op daardie stadium as een groot benauwdheid wat met die beproevings van Israel in Egypte ondervind het, gelijk kan word. En hulle gebed, lof hulle God, omdat hy hulle swaar kry in Egypte raak gesien het. Die gemeenskap vra nou vir God om in te gryp, net soos hy in die verlede gedoen het. Jy weet, en een gedagte het my getref. Op die einde van tyd is dit hoe dit gaan wees. Ok? Gaan daar tirane wees, wat ons so afdruk en af, die financiële staat en alles, gaan ons so, jy weet, tiranies, of ek weet nie hoe ek het moet sê nie, en ons gaan vir die Here smeek, om ons vry te maak, van al die tirane, en al die dinge wat aangaan, en miskien is dit hoe al die mense gaan inkom, omdat het so op ons afgedruk word, jy weet? Amen. En, wil jy iets nee, bijvoeg nee. En dit sê die laaste vraag op die dag is lees Romeine 5 vers 6 tot 8. Hoe weerspeel hierdie verse dit wat die groepie Israeliete vir God gevra het? Watter vertroosting kan ons uit wat in die Israeliete gevra het en wat Paulus in Romeine sê kry? Sal jy omgee David? Romeine 5 is 5 vers 6 tot 8. En die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is, die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Want toe ons nog swak was, het Christus op die regte tyd vir die goddelose gesterwe. Want nauweliks sal iemand vir een regverdige sterwe, vir een goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Toe ons nog sondaars was, toe ons nog swak was, jy kan dink in Jesus' tyd, toe die Romeine so al die mense onderdruk het, die kerk, die fariseers, het die mense onderdruk, en hoe gaan het wees op die regte tyd? Jesus het bring altyd redding op die regte tyd, en hy weet wanneer om die redding in te bring. Amen. En is dit wat hy op die einde van tyd gaan doen met al die tirane, en hy gaan ons vry maak van hierdie verslaving, en ons gaan nooit weer verslaaf wees, en ek noem die woord, ons gaan nooit weer verslaaf wees, die volk, die wereld, is verslaaf aan alles, selfs tomatiesaus, ok, ons is verslaafdes, en ons gaan nie meer verslaaf wees nie, ons gaan, amen, vir die Here prys. Ja, ek dink die verslaving, wat leraar van praat, hier so is een verslaving in die eie ek, yes, want as ons gaan kyk, soos wat ons nou al reeds gesien het, by woensdagse gedeelte, en ons dink aan die toekomst wat vir ons voorlee, as ons gaan kyk hoe word die nuwe stad Jerusalem vir ons beskryf, as ons gaan dink aan hoe Jesus sê, hoe hy die aarde gaan herskep, soos wat hy oorspronklik dit vir die mens beplan het, beplan hy vir ons net die beste, hy wil hê ons moet goed hê, hy wil hê dit moet met ons goed gaan, hy wil hê ons moet sy skepping geniet, maar ons moet nie die skepping ook aan die skepper stel nie. En dis hoekom hierdie van lof en smeekbede, waar ons as iets goeds na jou kant toe kom, onthou waar vanaf kom het. Moet nie dink ek het daarvoor gewerk nie. Want as jy nie die gezondheid gehad het om te kan werk, sou jy dit nie gedoen het nie. Ook wanneer die swaar tye kom, wees dankbaar daarvoor, want aan die einde van die dag is dit die tye wanneer ons gesluip word, wanneer daai slechte stikkie afgeskier word, wat die Here nie in jou lewe wil hê nie. Ons besef het nie altyd nie, en is nie altyd makkelijk wanneer dit met ons gebeur het nie. Maar ons het soveel waarvoor ons kan dankbaar wees. En die enigste een waarvoor ons daar kan dank, is net die Here. Ons het niks waarop ons kan roem, te sê, dis deur my smaardigheid en goed wat ek het gedoen het nie. Want as die Here jou nie geseën het met 'n goeie verstand nie, so jy in elk geval nie die dinge kon uitdink wat jy dalk gepatenteer het. Amen. So, ons het so baie al die eer aan die Here.
Kan ek nie gesê by donderdag, Lera? Yep. Okay, wat my so mooi is, weer eens is, die gemeenskap vra nou vir God om in te gryp, net soos hy in die verlede gedoen het, al verdien hulle dit nie. Want niemand, konings, prinses, priesters of profete of vaders, was getrou nie. Baie keer voel een mens, ach, ek is so sondig, ek gaan nie eens vir die Here vra om my te help nie, ek voel net nie waardig nie. En ons moet nie die houding heen nie, ten spuite van onszelf, wil die Here ons help. Amen. Dit is die God wat ons aanbid. Amen. En ek dink, dis ook die Here se genade laat hy nie vir ons allemaal altyd oorvloedig sien nie, want hy weet, hy ken ons karakters, en hy weet, as hy die verkeerde persoon sien, dan gaan hierdie persoon dalk net precies dieselfde pad volg as wat Israel gevolg het. So ek bid ook altyd vir die Here, Here gee my genoeg om van te lewe, maar nie so min dat ek moet swaar kry nie. Ek dink daar so vers in die Bybel ook, ek dink in Spreuke of een van die, waar hy ook vra, Here asseblief, laat ek nie teen u sal sondig, nie te veel nie, nie te min nie, nie te min nie, maar geef my genoeg, maar nou ja, baie keer as mensdom, man, dan is genoeg nie vir ons genoeg nie, ons wil altyd bietjie meer hê. Dan, dalk as een mens te veel het, dan gaan jy die 80's 80 inch TV screen vir jou loop koop, en jy weet, die vetties gaan meer aansit, want nou moet jy mos die remote langer by die huis vasthou, en al die dinge, maar miskien moet jy die TV eindelijk verkoop, of... Ja. Met al die goed wat op die TV is, is het al die beste, dan sê jy natuurlijk Sabbat school les kyk, dan kyk jy goeie kykstof. Nou, as iemand graag hulle 80 inch TV wil weggee, bring het maar hier aan. Ons kom nou by vrijdagse gedeelte, ons sluit af met vrijdagse gedeelte. Ek wil net een paar stikkies hier so vir ons lees, en ek glo nie, ek kan het anders beter stel nie. Hulle sê die woord verlustig kom van diezelfde stamwoord af, wat as Eden, as die woord Eden kom, soos die tuin van Eden. En hulle sê, miskien sou die beste vertaling gewees het, hulle voorgeslagte het geëdeniseer, maar daar bestaan nie so'n werkwoord vir Eden nie. Weer eens, onthou soos wat ek gesê het, God gaan herskep, ons gaan basis terug na die tuin van Eden toe, op hierdie nieuwe aarde, so hy wil hê dit met ons goed gaan. Hy sê, selfs na die terugkeer uit ballingskap was dit nog een moontlikheid, want die Here vertroos Sion, hy vertroos al sy pynhope en hy maak sy woestyne soos Eden. Daai God wat Israel uit Egypte en land uitgelei het, David, jy het gepraat van die rots waar die water uitgeloop het, dit moes een stroomwater gewees het. Dit is toch baie mense? Om vir 2 miljoen mense, plus minus 2 miljoen mense, plus hulle diere water te gee. Ek meen, dit kan nie een trikel gewees het, nie, dit moes een stroomwater gewees het, waar die Here in die woestyn, en as hy dit daar vir hulle kan gee, hoeveel te meer die seëninge wat hy op ons kan sê. En dan die laaste paragraafie sê, ja, die volk het die materiële seëninge wat die Here aan hulle beloof het geniet. Seëninge wat hoe groot dit ook al in die gevalle wêreld kon wees, herinnering aan die oorvloed in Eden moes wees, en dit was reg so, hulle was veronderstel om dit te geniet, God het die fysische wereld specifiek so geskep, so dat die mens dit kon geniet, en antieke Israel, die geseendes van God, het dit so geniet, hulle sonde was nie omdat hulle in Godse grote goedheid geïdeniseer het nie, maar omdat hulle die Here se goedheid vergeet het, die seëninge het het doel op zichzelf geword, in plaas daarvan, dat die seëninge gebruik moes word om God aan die mense rondom hulle te openbaar. Amen. Weet jy, David, ek is baie lief. Ek en my jongste dochter, eintlik ek en al twee my dochters, is om in die berge te gaan stap, berg te klim. En weet jy, as in die Drakensberge kom, of selfs hier in die Oos-Vrystaat, die berge wat ons daar het, en is net stil, daar is nie stadsrawaai onder jou nie. Daai goed vat my so nader na God toe, en ek besef hoe groot is God, en die pracht wat hy vir ons geskep het, en dit is wat God wil hê ons moet doen, wanneer ons die dinge geniet wat hy vir ons gee, om verheerlik, dan moet dit wees om hom te verheerlik, dan moet ons sê, Here, daar is nie een ding lekkerder as een lekker geryp geel perske nie, en jy het hierdie dit vir ons gegee om te geniet. Die vraag vir bespreking, ons gaan dit net deurlees, en dit is nou maar vraag wat jy jouself moet beantwoord. Hulle sê, Jesus het gesê, en by wie in die dorings gesaai is, dit is hy wat die woord hoor, maar die sorg van hierdie wêreld en die verleiding van rykdom verstik die woord, en hy word onvrugbaar. Wat word met die verleiding van rykdom bedoel?
En hoe stem dit met die belydenisgebed wat ons hierdie week bestudeer het ooreen? So, dis vraag nummer 1. Dan sê hulle, dink weer na aan die skepingsleerstelling. Let in die gebed van Nehemia 9 op, dat hulle amper onmiddellik oor die Here as skepper en versorger gepraat het. Wat sê dit aan ons oor hoe hierdie leerstelling die grondslag van ons geloof moet wees? Dan die laaste vraag, hoe kan ons die regte balans handhaaf deur te erken dat ons inherent sondig is en toch terselfdertyd die Satan nie toelaat om ons sondigheid te gebruik op maniere wat ons mismoedig kan maak en kan veroorsaak dat ons ons geloof heeltemal versaag? Maar daar is nou vir my baie belangrike vraag, de vraag nummer 3. Hoe kan ons die regte balans handhaaf deur te erken dat ons inherent sondig is en toch terselfde tyd die Satan nie toelaat om ons sondigheid te gebruik op maniere wat ons mismoedig kan maak en kan veroorsaak dat ons ons geloof heeltemal versaak? Vir my sê dit net een ding, wanneer jy voel jy is te sleg om tot die Here te nader, dan is dit juist die tyd, dan moet jy som op jou knie neerval. Want dit is een van Satanse grootse, hy het al hoeveel keer met my gedoen en gesê, jy het nou net dit gedoen, hoe kan jy nou gaan Bybel lees, hoe kan jy nou na God toe maak, jy is te sleg om tot die Here te nader. En dis wat hy wil hê. Hy wil hê ek moet bang wees vir my pa, hy wil hê ek moet weghardloop, ek moet my aanbidding soek. So wanneer daai aanklagte teen jou kom, dan is dit juist die tyd wanneer jou pa met sulke oop arm staan en sê, kom my kind, ek weet, en ek het jou jammer, en ek het jou nog steeds lief. Amen, berou is natuurlijk reg op sy tyd, en een gevoel van onwaardigheid is een goeie gevoel, maar het moet nie daar bly nie. Ja. Dit moet een sekonde wees, en dan moet ons besef, maar my God is lief vir my. Ja. Ja, amen. Wat ek wil bygevoeg het, is net een ander idee, so wat ek vroeger gedink het. Wanneer ons die Here prys, dan erken ek eintlik, wat ek net vergeet wat ek wou gesê, dan erken ek dat hy vir my gaan sorg. Amen. So om die Here te prys, erken ek eintlik dat hy voorsien. Yes. Yes. Amen. Gaan ons saam bid. Ja. Kom ons sluit net ons oë weer. Onse diebare God en Hemelse Vader, ons dankie laat u vergifnis is. Soos wat u liefde is, Here, is vergifnis deel van u karakter. En ons dankie dat vergifnis net so ver is as wat dit ons vat om ons knie te kom en te sê, Here, hier is ek. Ek is sondig, ek is swak, ek is nietig. Vergewe ons waar ons teenoor u oortree het. Here, maak bid vir elkeen van ons, van die paneel, van ons luisteraars, dat hierdie woorde wat ons vandag ontvang het, dit wat ons vandag by u geleer het, dat ons het nie vir onsself sal hou nie, dat ons nie vetsigtig sal raak daarmee nie, maar dat ons het sal uitvat na die wêreld daar buite en lig sal bring in die duisternis. Ons vra dit tot eer van die naam. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Baie dankie aan God al die eer en heerlikheid, en as dit die Here se wil is, alle heil en seën, dan sien ons julle weer volgende week.